Ek ervaar die gees van die Here. Gee hom 'n hand van eer, dis reg. Halleluja, halleluja. Die ou arend, ek dink Theo sal saam met my stem. Hy ken hierdie wêreld in die bos goed. Het 'n manier wanneer die kleintjies moet begin van die kranse af. Het hulle 'n manier wat hulle bo en onder hulle vlerke mee werk. Ek dink daar so iets. Ek dink as die arend, dan is hulle eers veilig. En maak nie saak wat daai vyand, daar's baie vyande. Maar as daar 'n magtige voël is in die wêreld, dit is Amerika se, hulle noem hom 'n naam, se nasionale embleem is daai arend. Maar wanneer hy so vlieg en daai kleintjies veilig saam met haar vlieg, hoor mooi, dan kan daar niks met daai goed gebeur nie. Hy's weg van die leeu af. Hy's uit die beer se kloue uit. Waar daai dis 'n magtige saak hang. En hy vlerke, die vlerk span is, ek weet nie, oor die 3 meter van hulle. Van die een punt na die ander tot 4. Dis verskriklik as daai voël nou hier moet wees. En hy maak sy vlerke oop, so hy skrik om te sien hoe groot vat hy van hierdie wêreld. Nou sê die skrywer, ek hang veilig onder sy vlerke. Halleluja. Is dit nie pragtig nie? Daar's gevaar, ja. Ek kan nie gevaar vanmôre wegpreek nie, maar ek kan vir jou sê, soos ons vanoggend gehoor het, jy is veilig underneath his loving wings. Halleluja. En hier kom dit vir my so, wow. Dis so pragtig. I'm just as happy as a king. Mag ek dalk nie blou bloed vanmôre wees nie. Halleluja. My ou Van Pitzer lê iewers en hulle sê dit was dalk boemelaars gewees. Ek is nie seker nie, maar dit lyk nie goed nie. Maar onder die vlerkspan van die almagtige groot koning van die konings is ek veilig.